Staakboerdery veiling van 'n appel- en peerplaas in die gesogte Langkloof, Joubertina, Oos-Kaap. Totale plaasgrootte 1521 hektaar. 68 hektaar appel- en peerboorde uitvoer gereed. Waboomrivier waterregte plus 2 toegeruste boorgate. Sterk infrastruktuur, 2 huise, groot stoor en skuur. 2 gronddamme en besproeiingsdamstelsel. 3 fase Eskom krag en Jojo waterberging. Global GAP gesertifiseer met uitvoerkanale in plek by Safbro en Clopac. Veilingsdatum 26 Mei 2026 om 11 uur met trots aangebied by Fynbos Golflandgoed.